Vir vandag se begeleide gebed gaan ons 'n oomblik neem om saam nagmaal te gebruik, so jy kan iets kry om te eet en iets kry om te drink. Het hoef nie spesifiek brood en wyn te wees nie. Kry vir jou iets wat in die vorm van kos is en iets wat in die vorm van 'n vloeistof is. En dan gaan ons saam onthou dit wat Jesus vir ons kom doen het en wat sy effek dit het op ons lewens. Terwyl jy hierdie elemente neem saam met my, een of ander vorm van kos en een of ander vorm van 'n drinkding, wat elkeen Jesus se liggaam verteenwoordig en simboliseer, wat die Bybel verklaar gebreek was vir ons genesing, en die vloeistof wat sy bloed verteenwoordig, bloed wat uitgestort is as 'n offer sodat ons in vryheid kan leef, vryheid van skuldgevoel, vryheid van skaamte, wat kom met sonde natuurlik, sonde wat beteken dat ek en jy die merk mis. Vandag gaan ons begin deur die brood te neem en God te dank daarvoor as vir sy liggaam wat aan die kruis geoffer is vir ons. Terwyl jy dit neem, ek dink aan die doringkroon wat vir Jesus op sy kop in sy vel ingepers het. Ek dink vandag aan die houe op Jesus se lyf. Ek dink vandag aan die lewendige detail wat die skrif vir ons skryf van Jesus wat gehang het aan die kruis, die pyn wat hy moes verduur het. Kom ons dankie Here vandag. Daai pyn is nie sonder rede vir ons verduur nie, maar sodat ons in heelheid kan leef. Terwyl jy die brood eet, dankie Here nou vir die heelheid wat ek en jy kan beleef as gevolg van hierdie offer. Nou neem ons 'n slukkie van die vloeistof wat die bloed van Jesus verteenwoordig, wat vir ons uitgestort is. En in hierdie oomblik van oorgawe, laat ons enige skuld gaan, enige skaamte of veroordeling wat verband hou met ons sonde, waar ek en jy gevoel het ons mis die merk. Nou die doel van die wet, weet ons, is om sonde uit te wys in ons lewens, om uiteindelik daartoe te lei dat ons 'n verlosser nodig het. Nou daai verlosser is Jesus en sy bloed is uitgestort sodat ons nie die gevolge van sonde en die tekortkominge hoef verder te dra nie. Maar party van ons hou nog steeds vas aan skuld. Ek weet ek doen ook baie keer dat jy sukkel om jouself te vergewe. Ek neem die skuld op my en ek neem die skaamte op my wat verband hou met waar ek die merk gemis het. Maar ek hoef nie dit meer te doen nie. Jesus het sy lewe geoffer sodat ek in geregtigheid vandag kan wandel, 'n geskenk wat deur God gegee is deur sy seun Jesus. So vandag, gee saam met my jou skuld en jou skaamte oor in Jesus se hande, terwyl ons nou dit saam drink. Nou laastens wil ek jou nooi om saam met my te bid vir iemand wat nog nooit blootgestel is aan hierdie goeie nuus nie. Miskien het hulle nog nooit Jesus se opofferende liefde ervaar nie. Dalk het al gehoor, maar nog nie self persoonlik ervaar nie. Wil jy nie 'n oomblik neem en vir hierdie persoon bid nie? Ek glo dat God hierdie mense op hierdie oomblik kan ontmoet waar hulle is, met sy liefde omvou. Kom ons bid nou vir hulle. Jesus, soos wat ons vandag hierdie elemente ontvang, u offer, Here, en ons onthou dit en ons doen dit herhaaldelik. Ons is so dankbaar, Here. Laat ons nou deur die res van hierdie dag loop met ons kop omhoog, wetende dat ons is geliefd en vergewe as gevolg van dit wat u gedoen het aan die kruis. In Jesus naam. Amen.